My naam is Christopher Rolofsen. Ek is die president van SASF, die South African Slingshot Federation in Suid-Afrika. Ek wil vinnige verduideliking gee. Ons is 'n nasionale organisasie, 'n federasie van 9 provinsies. Ons het ook 'n quasi-provinsie en dit is die voortrekkers. Binne in Suid-Afrika het elke provinsie 'n provinsiale Slingshot Association, soos die Gauteng Slingshot Association, Free State Slingshot Association, Northern Cape Slingshot Association, en dan is daar geografiese gebiede, soos byvoorbeeld in Gauteng is daar 5 geografiese gebiede. Tipies Tshwane, die Johannesburg gedeelte, Ekurhuleni, etc. Elkeen van hulle het 'n voorsitter en binne in daai geografiese gebiede is daar uit die aard van die saak klubs. En een van die bekendste klubs in Gauteng is natuurlik die Moot-Ketty Klub by die Nakapulle se fasiliteit. So vandag is ons by die Gauteng Ope. Hoe werk kompetisies en strukture? Hoe gaan jy 'n Springbok word, 'n Protea skit word met jou rakker? Wel, in die eerste plek moet jy 'n lid wees in 'n klub. Daardie klub het 'n geografiese gebied met 'n voorsitter. Tipies iets soos Ekurhuleni of Tshwane. Dan is daar 'n provinsiale organisasie, die Gauteng, byvoorbeeld die Gauteng Slingshot Association. Elke provinsie het 4 provinsiale toernooie aan. Daardie 4 toernooie, 3 van hulle is geslote, net verlede binne in Gauteng en 1 is oop. En dit is tipies soos wat ons vandag hier bywoon. En daardie oop events vorm dan die nasionale ranking meganisme. En dan het ons aan die einde van die jaar het ons 'n SA oop kampioenskappe. So binne in die SASF struktuur het ons uit die aard van die saak die nasionale liga. So, dit is 10 meter, 15 meter en 20 meter. Ons het natuurlik ook 'n huishoudelike, 'n domestic 5 meter. En dit is natuurlik waar ons ontwikkeling doen van onder 8 tot onder 13 kandidate. Maar as 'n nasionale liga host ons ook. Ons akkommodeer en fasiliteer ook 'n verskeidenheid van sogenaamde series. So ons het die voortrekker series, ons het die Natshoot Young Guns Ketty series, ons het die Wild en Jag tydskrif se familie series en ons het natuurlik die Ketty series vir laerskole en hoërskole. Binne in ons nasionale liga begin ons ouderdomsgroepe by 13, onder 13, dan het ons onder 16, onder 18, onder 21 en dan het ons die ope en dan ouer as 50 is die masters en ouer as 60 is die veterans afdeling. So die afstande wat geskiet word is as standaard dissiplines binnemuurs is 10 meter, 15 meter en 20 meter en ons skiet dit na 'n standaard teiken met staalammunisie, met staalpellets. Buite skiet ons veldteiken en dit is weer eens 'n domestic of 'n tuisgebruik lekker skietgeleentheid en daar skiet ons met klei balletjies. Nou ja julle, kom ek verduidelik gou vir julle. Hoe werk SASF se teikens? South African Slingshot Federation, uit die aard van die saak, hierdie is 'n standaard binnemuurse teiken. Onthou, ons het veldteikens en ons het binnemuurse teikens. Hierdie is ons standaard 10 meter, 15 meter en 20 meter teikens. Internasionaal word daar net 1 rytjie geskiet in 2,5 minute. In Suid-Afrika skiet ons 2 rye in 5 minute. Jy kan die teiken skiet in enige formaat. Met ander woorde, jy kan jou 10 skote in 5 minute op 'n enkele teiken skiet totdat hy omgeskiet is, of jy kan dit uit die aard van die saak op enige ander teiken skiet. So is 10 skote, 5 minute op 10 teikens. Ons teikengrootte is internasionale standaard 8 cm, 7 cm, 6 cm, 5 cm en 4 cm. Die puntetoekenning is 2, 4, 6, 8 en 10.
Hierdie teikens verg 'n half voetpond voordat hy omval. Die maksimum energie om die teiken om te skiet is 2 voetpond. En dit in effektiwiteit beteken dat iemand wat skiet met 'n baie ligte rek teen 200 voetpond 'n 8 mm staalballetjie oor 20 meter kan effektief die teiken omskiet. En dit is ons internasionale standaard. Nou, wat uniek is in Suid-Afrika, is dat ons het 'n remote reset meganisme, sodat ons skietbaan veilig is. Met ander woorde, niemand hoef iewers deur die proses vorentoe te stap om die teikens te gaan reset nie. Ons teikens word natuurlik vervaardig deur die geakkrediteerde SOIS Steel Targets. Die eenheid weeg 13 kg en hy sit letterlik aan mekaar in 2 minute. En natuurlik verstel dit op en af. Hierdie is die standaard 1.4 meter internasionale kompetisiehoogte en dit stel natuurlik af tot by 1 meter vir ons 5 meter kiddies. In Suid-Afrika hanteer ons 'n kitty skietbaan net soos 'n vuurwapen pistool skietbaan. Uit die aard van die saak, skiet ons met skietbrille of 'n veiligheidsbril. En ons het 'n umpire wat ons call to action, met ander woorde, jy stap op na die baan toe, 10 meter, 15 meter, 20 meter, en dan word die baan gesluit, mense skiet, en as jy klaar geskiet het, dan uit die aard van die saak is die baan weer oop en veilig. In ons geval het ons 'n remote meganisme om die teikens te herstel, met ander woorde, niemand hoef voor die skietpunt verby te gaan nie. En dit hou natuurlik dinge veilig vir almal. So, laat ek gou vir julle verduidelik 3 belangrike ketty skietposisies. Nou tradisioneel was ons gewoond gewees aan so iets. Vandag moderne ketty is hierdie is 180 grade, hierdie is 45 grade en hierdie is 90 grade. Hierdie is die sogenaamde gangster style en dit is die mees gewildste styl dwars oor die wêreld. Die Asiërs het dit baie gewild gemaak. En as jy nou bietjie op die Google masjienkie kyk vir goedjies soos ketty wêreldkampioenskappe, slingshot world championships, gaan jy sien dat die meeste mense dit is hoe hulle ketty skiet. So, dan kan jy die rek opstel natuurlik op 3 verskillende maniere. So jy kan die rek opstel soos wat hy hier is en dit is over the top, want die rek is bo oor die bopunte van die ketty, over the top, en die pellet, jou ammunisie, gaan in werklikheid oor die bopunt van die ketty gaan. Goed, dan kan jy dit opstel, daar is OTT over the top, en dan kan jy dit through the fork opstel, wat natuurlik beteken dat jy sit die rekkies aan die bokant en die onderkant, wat beteken dat jou pellet gaan in die middel van die vurk deurgaan. Daar's 'n baie interessante meganisme, 'n derde meganisme, en dit is wanneer hulle through the crouch skiet, met ander woorde, die rekkies is aan die binnekant. Nou, elke een van hierdie goed het 'n baie spesifieke voordeel en 'n nadeel. Over the top gaan vir jou die vinnigste goeie accuracy gee. Maar dit is baie moeilik om precision daar uit te kry. Onthou, precision is wanneer jy 'n groepering skiet. Accuracy is wanneer jy daardie groepering op die teiken kan sit. So jy kan 'n baie mooi groepering skiet sonder om die teiken raak te skiet. So, dit is baie maklik om met over the top in beginsel 'n goeie resultaat te kry. Daar is hy. Dis min of meer die posisie. So, die bande is oor mekaar, dit vorm 'n 90 grade hoek en 'n 90 grade hoek. So maklik soos dit. Dit is die eenvoudigste manier om goeie akkuraatheid met jou ketty te kry. Through the fork, met die bandjies aan die bokant, gee vir jou beter precision, maar dit is moeiliker om goeie accuracy te kry, omdat jy die breë bande het wat jy probeer oplyn, in plaas daarvan die dun bandjies wat jy makliker kan oplyn. Uit die aard van die saak, die belangrikste ding is om 'n goeie ankerpunt te hê.
So, jy staan 90 grade na die teiken, jy fokus eers op die teiken. Jy kyk eers vir die teiken, fokus op die teiken. Bring dan jou slimhand, die hand waarmee jy skryf, want dis die hand wat die ketty skiet. Bring die hand dan na die ankerpunt toe. In my geval is dit die hoek van my mond, so ek kyk na die teiken in die hoek van my mond en ek stoot my ketty uit. Die belangrikste ding is om nie die pellet vas te knyp nie. As jy bo oor die pellet vashou, is daar 'n geneigtheid vir die velletjie om uit te wip of af te wip. As jy dwars vashou, soos wat jy uittrek om na jou mond toe te kom, of waar ook al jou ankerpunt is, of wat agter jou oor is, of jy semi-butterfly of full butterfly skiet. Die praktiese probleem is, soos wat jy die velletjie dwars draai, gaan jy die impakpunt gaan jy rondskuif. Want van waar jy los, skep jy in werklikheid 'n lineêre lyn waarna toe jou ketty skiet. Ons gesels gou oor SASF, South African Slingshot Federation, se veldteikenskiet. Ons doen dit op 2 maniere. Ons het 'n adventure baan. Met ander woorde, ons het 'n paar teikens, mense maak groepies en jy stap uit en ons skiet op verskillende plekke, skiet ons na verskillende teikens. Maar dan by kompetisiegeleenthede het ons ook compact. Met ander woorde, ons sit in 'n klein area, sit ons 5 verskillende teikens op 5 verskillende afstande. En jy skiet tussen 1 en 5 skote na 'n teiken. Die rede hoekom die teiken 'n plaatjie het, is sodat ons 'n lekker poef het wanneer jy hom raak skiet. Goed, so, jy kry punte as jy die plaatjie raak skiet, en dan uit die aard van die saak kry jy 'n punt as jy die teiken binne raak skiet. En daar is 'n faktor gekoppel aan die afstand. So veldteikenskiet word geskiet met kleiballetjies. Binnemuurs is dit staalballetjies, buitemuurs is dit kleiballetjies. By SASF, South African Slingshot Federation, gebruik ons 'n geakkrediteerde veldteiken. En hierdie teiken kan verstel van 1 meter tot by 1.4 meter. Sodat wanneer ons 'n compact baan opstel in 'n baie klein beperkte area, kan ons uit die aard van die saak die teiken op verskillende hoogtes opstel. Hierdie teiken het net soos die binnemuur se teiken 5 verskillende groottes. En die teikenwaarde is ooreenkomstig aangepas. So, jy kry 'n punt as jy die buiteplaat raak skiet, en jy kry punte as jy die teiken sou omskiet met 'n faktor vir die afstand. 'n Fantastiese platform. Die driehoek, die voetstuk onder, is universeel aan al die tipe van teikens. Dis dieselfde voetstuk wat ons binnemuurs gebruik, dis ook dieselfde voetstuk wat ons gebruik vir die oefenteiken, wat nou 'n net of 'n sak hier het, wat jou kleipellets kan opvang. So dis lekker en veilig om te skiet. Kyk of jy sak vas. Kan jy maar? Net so. Okay. Dan sit ek in die hoekie van jou mond. En die hoekie van, nou stoor daai ketty. Want draai jou ketty dwars, draai jou ketty so, dan kyk jy deur daai gleufie daar so. Skiet hom. Kyk daar! Daar's 'n goeie idee. Nee, draai eers dwars. Bring die ketty terug na jou toe. Sit die ketty in die hoek van jou mond. Okay? Nou stoot jy jou ketty en kyk deur daai gaatjie vir die teiken. Stoot hom. Deur die gaatjie. Okay, wag. Hy moet bietjie uitkom die kant toe. Okay? Hoe lyk dit? Kom ons probeer weer. Okay.
Nee, sien, jy skiet op dieselfde plek. Al wat nou moet gebeur is dat jy moet net want jou handjie buig so, want die rek's bietjie swaar, so jou handjie buig so. So al wat jy nou moet doen is om seker te maak dat jy buig net beter na die gaatjie toe. Okay, so, voete verder uit mekaar uit. Staan, kyk mooi dwars na die teiken. Voete, daar sy. Eers, wag, moenie hier begin trek nie. Eers na die hoek van jou mond toe. Kyk nou mooi vir die teiken. Stoot hom en skiet hom. Daar gaat ons. Ek sê jou. Fantastic. Want om jou duimpie daar te sit sodat jy meer krag het, dat hierdie ding nie so trek nie. Sit jou duim onder. Okay? Sit jou daar sê. Dis lekker. Nee, eers na die hoek van jou mond toe. Kyk mooi vir die teiken. Fokus op die teiken, dan stoot jou hand uit. Okay? Yes! Sien jy? Jy bly op dieselfde plekkie skiet. So dis baie goed, maar dis 'n mooi skoon skoot. Ja, dis is gaan. Ek stem saam. Ek staan nie. Maar dit klink ook nie poef nie. Dit klink nie so nie. Dit klink Ja. Dis 'n mooi skoot. Okay. Lekker geskiet. As jy meer wil weet en meer wil leer van rakker van kittieskiet in Suid-Afrika, gaan gerus na www.sa-slingshot.co.za of kyk gerus na kitty.co.za. Daar's baie inligting beskikbaar. In beginsel is dit baie eenvoudig. Sluit aan by jou naaste klub, affilieer by jou provinsie en neem deel in die nasionale liga. Of skiet net lekker tuis. Nou ja, daar is hy. Trek jou rakker, man is lekker.